Somehow God will line up mense, He will align mense, He will connect mense into your destiny, for your destiny. Amen. En jy kry een kans. Sometimes never two. Especially when it comes to destiny and divine destiny, kry soms net een kans waar die Here iemand op jou pad bring en baie mooi, jy sal nie weer 'n kans kry nie. En dis 'n negatiewe woordjie, dis 'n vloekwoordjie, dis 'n reality. Especially wanneer die Here 'n divine destiny op jou lewe het. So the moment you say that die Here het destiny in my lewe and God wants to release it and loosen it, dan raai die Here mense op wat destiny seekers en movers is om jou te catapult into your destiny, om jou daar te kry. Hy line dit op. En dis een van die voorbeelde wat hy praat wanneer hy oopmaak en hy sê Jethro, the father-in-law.